Ek het gewonder hoekom hy nie hier was nie. Dis die ergste ding wat nog ooit met my gebeur het, oupa. Ek dink is erger as my pa se dood. Hoe het dit gekom? Ek meen die egskeiding. Nou moet ek nou weet, oupa, ek was mos seker net nie 'n goeie vrou nie. Is dit finaal die uitmekaar gaan ry? O ja. Nou gaan ek uittrek as ek in Pretoria kom. Hy wou net daar gebly tot tyd en wou. Pa se dood. Tog nie gehad het hulle moes hulle koop. Haar persoonlike lewe is onberispelik en sy het geen swakhede waarvan ons weet nie. Behalwe dat die egskeiding vir haar 'n baie traumatiese ervaring is. Die skeisaak is op die rol van 18 Januarie, maar dit sloeg na vir baie maande. Daar is glo 'n geskil oor die huis in Waterkloof Rif. En dis die man van wie sy skei, Dr. Anton Kalfkins. Sy weet dit nie. Maar hy het al vir die afgelope 8 jaar 'n verhouding met 'n kollega, Dr. Jenny Dunning. Sy is sopas geskei en hulle wil trou. Haar broer is Dr. Scott Hofmeyer. Hy is die adjunk, direkteur-generaal van buitelandse sake en hy het baie vriende in die kabinet. Hy word onvoorwaardelik vertrou. Die familie is baie diep in die politiek. Kom ons skat. Sit by my. Oupa het my nou net vertel van jou en Anton. Ek glo dit nie. Want dis die waarheid, skat.